Goeiedag, dis weer lekker om na die vakansie en die begin van die nuwe jaar met jou te gesels. Ons is by Salomo nog steeds en ek wil bietjie met jou gesels oor die koningin van Skeba. Koningin van Skeba het van Noord-Afrika af gekom en Salomo kom besoek. Daar word gesê dat daar nog nooit van tevore soveel rykdom en goud en juwele en allerhande goed in Jerusalem ingebring is, as soos toe die koningin van Skeba daar gekom het nie. Sy het gehoor dat Salomo baie ryk is en baie wysheid besit. Daarom het sy gekom en gekyk na alles wat hy het, met hom gesels, vir hom baie vrae gevra, gekyk na die organisasie van sy regering, sy paleis en al sy mense, en sy was geweldig beïndruk daardeur. Maar dan gebeur 'n interessante ding. Sy prys nie vir Salomo nie. Sy prys die Here dat hy in sy wysheid iemand so Salomo aangestel het en hom in daardie posisie gestel het en die voorreg wat Salomo het om al hierdie goed te hê. Wat leer ons daaruit? Ons leer daaruit dat 'n mens nie na jouself moet kyk en moet sê dat ek het dit bereik nie, maar dat dit 'n gawe van God is en dat hy sy guns oor my gee. En daarom ook as ek na ander mense kyk wat ek beskou as baie ryk of baie wys of baie vindingryk, moet ek ook besef dat dit die guns van die Here is en dat die eer aan die Here toekom en nie aan 'n mens nie. Daarom kom ons kyk na onsself en ons wees dankbaar vir dit wat ons het, vir wat die Here vir ons gee. En mag die Here vir jou in hierdie jaar gee alles wat jy nodig het om hierdie jaar deur te sien en 'n sukses daarvan te maak en dit deur te maak en te weet God was by my in hierdie jaar gewees en sy guns was oor my. Jy moet 'n lieflike dag verder hê.